Na een baie ernstige ski-ongeluk in 1993 was Nelia Annandale vir maanden vastgevang in gips en draad. Dus toe dat haar leven een drastische wending geneem het, sy het begin kinderkleren maak. En vandag is haar Kido kinderklerenwinkels een suksesstory soos min. As jy jonger as 25 jaar oud is, dan is die kans goed dat jy self al in een Kido nommerkie of 2 gepronk het. Dis natuurlijk die beroemde kinderklerenhandelsmerk, wat dier Nelia Annandale, plaasdotter van Gauteng, in die vroeg 90's in haar spaarkamer begin is. Dit was misschien een baie nederige begin, maar 2 dekades later is Kido een van die meest geliefde handelsmerken waar dier kinders wereldwijd gedra word, van Servië tot zelfs IJsland. En alles het begin hier bij die Kido fabriek in Kaapstad. Toe jy in 1993 begin het hiermee, het jy ooit gedink dit gaan so suksesvol wees soos wat het vandag is? Absoluut glad nie. Ek het vir geen oomblik gedink dat dit wat ek as stokperk beoefen het daai tyd so gaan bloei om 'n pragtige besigheid te raak nie. Ek sou dit nooit verwag het nie. Wat alles aan die gang gesit het, was ongelukkig 'n nare ongeluk gewees. Ek was nou precies 23 jaar gelede in 'n ski-ongeluk betrokke. En baie mense sal sê, o, genade, ek het nou so bang en ek gaan nie terug. Maar weet jy, ek beskou dit regtig as een van die beste dinge wat ooit met my kon gebeur, omdat dit werklik my lewe verander het. Ek dink as mense so 'n bietjie van 'n naby ervaring het met die dood, en besef jy net hoe kosbaar die lewe is, en ek moet vir jou sê, dit is wat daai ervaring na my toe gebring het. Dat ek regtig die lewe nou aangryp met al twee my hande en heeltemal 'n nuwe filosofie het oor die lewe. So dit was eintlik 'n wonderlike ervaring. Ek het met 'n vreeslike spoed by Bult afgejaag. Ek kon nie my draai kry nie en ek is toe in 'n brug en vas, so gesig eerste. Baie gesigsfrakture opgetel, hartstilstand. Maar weet jy wat, sulke dinge moet met 'n mens gebeur om op die ouwe ene dat heeltemal jou lewe aan 'n paadjie te laat loop. In die tyd van herstel, ek was letterlik, my tanden was na mekaar vas vir 8 maande of 9 maande, so rietskraal geraak en ek het baie gedink oor die lewe en ek het gewonder waar gaan mens heen. Jy weet, ek het nou hierdie prachtige 2 kinders, maar wat is dit wat ek kan teruggee om dankie te sê vir hulle in my lewe, vir die feit dat ek lewe. En dit was 'n baie wonderlike tyd van groei. En die Kido-idee het by my opgekom. En ja, dieselfde tyd, terwyl ek nog besig was om te herstel in die tyd, is eers 'n winkeltjie oopgemaak. Is hierdie die beginpunt van die hele produksielyn? Die beginpunt is eintlik die inspirasie wat jy waarskynlik kry. So dit gewoonlik gebeur op 'n ander plek. Maar hier begin ons nou ons prentjies teken, ons begin storyboorde by mekaar sit, ons begin ons kleure kies. So ek sou sê dit is nou regtig waar die hart klop van die besigheid. Hierdie vertrek is waar die laaste bietjie werk gedoen word, voordat dit nou gepak raak en na die winkels toe uitgaan. So dit word in wasmachine ingesit en dit word getuimel droog, want ons wil nie die mama met die kledingstukkie koop en nadat sy hom vir die eerste keer gewas het, dan is hy toe ons so klein nie. So dit word nou stryk hier, hulle pak hom, hulle kyk dat al die ou rafeltjies afgeknip word en dan kry hy 'n klein plastiese sakkie en dan gaan hy uit. Jy is wel van kleinhandel by Kido, wat behels jou werk? Ja, ons het 15 van ons eie winkels in Suid-Afrika, so dit is die beplanning, die training, die aankoop van al ons prachtige klere en dan het ons ook winkels oorsee en in Afrika. En hoeveel winkels het jy oorsee? Oorsee het ons 17, het is nie ons eie winkels nie, maar het is ook weer eens mense wat hulle eie winkels of kinderwinkelkies het en dan kom ons as compliment daarby. Ons het wel een winkel in Baren, Switserland, wat een Kido winkel is. En hy is daar van dag 1. Seker binnen die eerste maand wat Nelia in Tegvallei opgemaak het, het een dame op vakantie gekom en sy het net verlief geraak en alles uitgekoop. En Nelia het omtrent 2 weke voor Kersfees grys geraak oor nag, want toe moes sy vinnig die winkel weer opstak.
Nelia se tweeling was net 2 jaar oud toe hulle ma die idee vir Kido gekry het, met hulle in gedagte. Vandag is hulle al 23 jaar oud, met Carmia wat binnenkort in Suid-Korea gaan onderwijs gee en Henu wat al 5de jaar medies is. Hoe is julle ooit model speel toe julle klein was? Baie. Ja. Baie, baie. Dors, my ma, ek was altyd baie gelukkig voor die camera, maar my ma, sy moes gewoonlik vir my boetie so 2 randjie of 50 cent betaal vir hom, om vir my soentjie op die wang te gee, of om stil te staan en baie te speel. Wat het julle by julle ma geleer? My ma is een baie goeie voorbeeld. Ek dink vir enige kant om op te kyk, om na te kyk. Ek dink vir baie mense om na te kyk. Die hard work ethic, hoe sy lief is vir mense, hoe sy lief is vir avontuur, hoe sy lief is vir net om te lag en een bietjie te lag vir die lewe. En sy vat die lewe ernstig genoeg op, maar ook nie te ernstig op. Ek sê gewoonlik my ma, she's every woman. Weet sy is die ma, sy is die besigheidsvrou, sy is die leier, sy is die vrou wat lief is vir diere en vir mense. En dis iets wat my ma gemeester het. Jy is nogal jong getroud en toe sê geskei toe jou kinders 10 was, dit kon nie maklik gewees het nie. Nee, weet jy, dit is nie maklik nie. En geen persoon wat ooit deur 'n egskeiding is, kan sê dit is maklik nie. Dit affekteer jou self, die vriende wat jy saam gemaak het, en dit het 'n vreselike impak op jou kinders ook. So dit is nie 'n maklike paadjie nie. Maar dit is 'n keuse wat jy maak, en jy kan ook kies, there is life after the war. So paar jaar terug toe daar nou weer iets onverwags met jou gebeur, en jy het 'n kind ryker geword. Ek het 'n ekstra seun bygekry. Ek het altyd, toe ek, net nadat ek Henu en Carmia gehad het, het ek nogal gewens, of eintlik, hulle was 'n drieling gewees. Was so, en miskien was ek nog altyd reg vir die derde kind. En 'n baie, baie goeie vriendin, regtig 'n beste vriendin van my, het toe die paadjie met kanker moes loop. En sy is oorlede en haar twee kindertjies is toe nou eers na die ouma toe. En op 'n stadium is die ouma baie onverwags oorlede. En ek is ingeroep deur die skoolhoof en gevra of ek sien 'n kans dat Jason deel van ons gesin raak. En ons het besluit, ja, ons sien kans om nog 'n boetie ryker te wees. So Jason is nou deel van ons gesin vir die laaste paar jaar. En wat 'n wonderlike aanwins in ons gesin. En wanneer hy my voorstel aan sy vriende, dan stel hy my voor as this is my chosen mom. Maar jy is ook die vrou wat stil sit nie. Jy was die eerste vrou in Suid-Afrika wat gebungee jump. Och jong, ek is regtig gebore met 'n vreeslike streek van avontuurlus in my are. Ja, so ek was die eerste vrou wat gebungee jump. 'n Wonderlike ander ding wat met my gebeur is dat ek ook in Botswana gekonfronteer is met 'n leeuwyfie op voet. Ja. Dit is 'n ander wonderlike avontuur wat gebeur het, dit is hier om die storie te vertel. Maar weet jy wat, dit is vir die lewe, dis al die spices vir die lewe so interessant maak. Ons Suid-Afrikaners hoef daarom wraggies nie terug te staan vir die wêreld nie. En die geheim is eintlik eenvoudig. Die oomblik toe Nelia die idee kry, het sy daad by die woord gevoeg. En wie weet, miskien is dit al wat staan tussen jou en 'n opwindende nuwe hoofstuk in jou eie lewe.